Soms gebeur daar dinge in mense lewe wat jy nie oor beheer het nie. En ek praat nie altyd van ander se lewe, ek praat ook van my eie geval, in my eie lewe in hierdie verband. Daar was 'n tyd so 'n hele ruk gelede wat ek aangeval is deur 'n fundamentele godsdienstige groep. En my hele lewe het in duie gestort. Daar het vrees gekom, daar het angs gekom, daar het hierdie gevoel van skuld binne in jou gekom. En ek dink die ergste was, nadat dit gebeur het, hoeveel van wat jy gedink het jou vriende het skielik op die kantlyn gaan staan, want jy is 'n gevaarlike persoon, skielik in die wêreld geword. En wanneer hierdie lewe van jou in duie stort, dan begin jy vra teenoor jouself vra. En die gevaar is wat ons kan inbeweeg is dat ons so gefokus raak op die probleem, dat ons nie die groter prentjie in ons lewe raak sien nie. Ons verloor perspektief. Baie mense sê vir ons dat wanneer jy 'n loods is en jy gaan deur mag 1, dan raak dit so tunnelvisie dat jy perspektief verloor van die wêreld rondom jou. En ek wil in hierdie sessie en die volgende 2 daarna gesels oor nie die probleme as sulks nie, maar ook die proses waar ons deurgaan wanneer hierdie met ons gebeur en hoe ons en wat ons kan doen om dit te bestuur en daar uit te kom en in volle genesing te kan kom. Uiteindelik is ons doel om volle genesing te kan kry. Maar baie van ons wil 'n kort pad vat, want die Here is vir ons soos 'n ATM-masjien. Hier is die probleem, druk die knop en hier kom die antwoord. Maar die Here het hierdie goeders in ons lewe miskien laat gebeur en miskien nie laat gebeur nie. Dit is nie die saak nie, maar die goeders het gebeur en dit is wat vir ons belangrik is, dat ons in die eerste plek vir onsself sê, maar dit het gebeur. In die tweede plek, wat is my aandeel daarin? En hier moet ons verskriklik versigtig wees, want daar is 'n stemmetjie gedurig wat jou wil skuld op jou laai, skuld op jou wil laai. En aan die een kant, ja, moet ons hierdie ding hanteer, want jy is nie heeltemal skuldig aan 'n saak nie, of jy was glad nie skuldig aan 'n saak nie, maar sistematies wil die stemmetjie oortuig dat jy ten volle daar van aan skuld moet wees en daarom moet daarmee gedeel word. Die tweede ding wat ek wil sê is dat ons nooit in isolasie moet gaan nie. As mense en vriende van jou weg beweeg, kry ander mense om oor die saak en oor die omstandighede en die gebeurtenis te praat. Isolasie is jou grootste vyand, want dan is dit net jy en jouself en daardie stemmetjie wat vir jou gedurig wil sê, jy is niks werd nie, jy is skuldig en jy moet volle verantwoordelikheid neem daaraan. Die gevaar is natuurlik wanneer ons in daardie fase kom, dat ons dit ook in lewenswyse kan begin maak. Ag, dit het nou gebeur, ek is 'n mislukking en hierdie jammer situasie in ons lewe voortgaan. So kom ons kyk in hierdie sessie en die 2 daarna hoe ons deur die prosesse gaan gaan. Ons luister na 'n paar getuienisse van mense in hulle lewe en ook die saak rondom die stene wat ingebou is om ons daaruit en daarbo te kry. Nou, ek wil hier begin deur te sê dat wat met my gebeur het, het ook met van my vriende in die sendingveld gebeur. Een van my vriende se kollegas is skeel afgesny. Een van my vriendinne met haar kinders is ontvoer. Van my ander vriend is in 'n burgeroorlog betrokke gewees. Ander was net gedeporteer uit lande uit. So in die laaste 4-5 jaar het mens geweldig gedeel met mense wat skielik moes terugkom, nie net in omstandighede, maar ook uit omstandighede waarbo uit hulle moet kom. En weet jy, die belangrike daarvan is, daar is 'n ek wil besluit om oor hierdie te kom. En saam met die Here kan mens dit doen. Die belangrike is dat jy nie vir die Here probeer lieg en vir jouself probeer lieg en die ding of te groter te maak of kleiner te maak wat dit is nie. 'N koue realiteit is nodig. So kom ons kyk in 1 getuienis in hierdie eerste sessie. Ek kry enige oproep van een van my vorige studente en hy het 'n onafhanklike gemeente begin en is pragtig opgebou en hierdie gemeentekie het regtig begin 'n eenheid word en het baie mooi geloop. En eendag kry ek 'n oproep van hom en hy sê, Johan, kan ek met jou kom praat asseblief? Ek het 'n krisis. En terwyl ons so gesels, sê hy vir my wat die krisis is. Hy sê sy dogter is oorsee gewees en hulle was baie opgewonde toe sy kennis gee dat sy terugkom. Hulle is op die lughawe gewees en toe sy by daai deur uitstap was daar die oorspronklike opgewondenheid daar gewees, hier is ons dogter terug, totdat hulle haar lyf gesien het, en gesien het, maar hierdie dogter van hulle, kom nie alleen terug nie, en daardie liggaampie van haar, is daar 'n baba, en toe hulle met haar gesit en gesels het, sy die story begin vertel, en gehuil daaroor en gesê, sy wil nie sê wie sy pa nie, sy wil die pa nooit weer sien nie, sy het hierdie kind, al wat sy vra, sy wil terugkom, sy soek 'n plekkie waar sy as ma weer kan werk, en sy wil vir haar kind sorg, en hier kom die krisis toe, in hierdie man se gemoed. Hy het 'n jong gemeente opgebou.
Hy is die leier, hy is die pastoor, hy is die herder van 'n gemeente. En skielik is daar 'n teksverse of drie wat gemeentelede na hom kan gooi en sê, maar jy kan nie eers jou eie huisgesin in orde bring nie. Hoe kan jy nog 'n gemeente wil lei? En hy sê vir my, Johan, wat moet ek doen? Ek is geskeur tussen my liefde vir my dogter en ons het klare besluit geneem. Ons gaan die pad met haar stap, ongeag of die gemeente die pad wil stap. En ek sê vir hom, gaan Sondag kerk toe. Soos normaal, en wanneer jy na voorstaan, sê vir die gemeente, hierdie gaan nie 'n gewone diens wees nie. En speel oop kaarte met die gemeente, en vertel die gemeente wat gebeur het. Vertel die gemeente hoe jy gevoel het, die slag, die skok daarvan, die ervaring daarvan, eerst die woede, dan die frustrasie, en dan wat jy moet opweeg en sê, Here, Here, maar waar kom dit in? Ons moet in die lig voor u wandel, ek gaan by my dogter staan en sê dit vir die gemeente. En sê dan vir die gemeente, hulle moet vandag 'n besluit neem. Of jy hulle pastoor gaan bly, en of hulle iemand anders te wil beroep. Die keuse moet hulle sin wees. En dan sê, kry jou dogter dan, want sy het intussen tyd tot bekering gekom, en laat sy ook haar kant van die verhaal vertel. En wanneer sy klaar is, bedien vir haar nagmaal, voor die gemeente. En hulle is die sonnaandoggend in die kerk, en hy staan voor die gemeente, en hy begin sy hart deel met die gemeente, en vertel vir hulle van die hartseer, die opgewondenheid, die hartseer, die skok, die verlatenheid, die verslaandheid wat hy moes deurgaan, en skielik die realiteit, maar wat gaan my gemeente sê? En hy sê vir sy gemeente, hier staan my dogter, en hy roep haar vorentoe. Ek en my vrou en gesin het besluit, ons gaan saam met haar hierdie pad stap. Sy is ons dogter, die kind wat gebore gaan word, is ons kleinkind, en ons gaan haar nie verlaat nie. Maar ons wil vir julle as gemeente vandag die geleentheid gee, en sê, julle die volle reg om iemand anders te beroep. En hy roep sy dogter vorentoe, en sy dogter kom vorentoe, en daar was niks theatries hieromtrent, sy het nie probeer een skouspel daarvan maak nie. Sy het saggies voor die mikrofoon gaan staan en vir die gemeente gesê, sy wil hulle in die eerste plek om verskoning vra. Nee, in die eerste plek sê sy, ek wil my pa en my ma om verskoning vra, vir wat ek aan hulle gedoen het. En dan wil ek vir God om verskoning vra, wat ek reeds gedoen het. En dan wil ek vir julle as gemeente ook om verskoning vra, en vergifnis vra, want ek weet dit wat gebeur het, was nie in God se wil nie. En terwyl sy praat, begin sy huil. En terwyl sy huil, gaan die pa, en hy staan langs haar, en hy begin haar 'n drukkie gee. En toe sy klaar haar getuienis gegee, toe vat hy haar na die nagmaaltafel, en hy breek die brood, en hy vat die wyn, en hy sê, soos die liggaam van Jesus gebreek is, soos hy ook vir jou gebreek. En hy bedien nagmaal vir haar voor die gemeente. En skielik is daar trane in die gemeente. Skielik staan van die gemeentelede op, vat 'n stukkie brood, vat 'n stukkie wyn, omarm haar en bid saam met haar. Skielik staan 'n ander persoon op en gaan haal brood en gaan haal wyn en stap na iemand in die gemeente in die banke en sê, broer, ek het jou kwaad aangedoen, ek bely dit nou, sal jy my vergewe? En skielik in die gemeente is daar 'n platform geskep van deursigtigheid, 'n platform geskep waar die Heilige Gees kon beweeg. Sommige mense het net stil gesit in trane, sommige mense het net gesit in aanbidding. Baie van hulle het na mekaar toe beweeg, brood uitgeruil, die wyn uitgeruil en saam gebid. En baie min van hulle wou huis toe gaan, want skielik die eerste keer in hulle gelewe het hulle ervaar wat het regtig is om 'n gemeente te wees. 'N Gemeente te wees waar mense die plek en die ruimte het om te kan sê wie hulle werklik is. 'N Gemeente soos 1 Johannes wat sê, wanneer ons in die lig wandel, dan kan God, wil God en reine God en vergewe God ons van ons sondes. Maar ek wil afsluit met hierdie, want dit is 'n baie, baie belangrike beginsel. Wat daardie dag in die gemeente gebeur het, moet ons ook verstaan. Die gebeurtenis van daardie meisie en haar familie was persoonlik. Maar dit wat gebeur het, was nie privaat gewees nie. En in die Christen evangelie, in die Jesus loop en wandel in ons lewens, is ons publieke figure. Ons doen goed en ons doen sleg in die publiek. En wanneer het by vergifnis kom, sê die Bybel vir ons, bely mekaar julle sondes. Jou verhouding met die Here is 'n baie persoonlike verhouding. Maar die vergifnis wat jy vra, is 'n publieke een. En dit is wat die Here vir ons probeer sê in 1 Johannes 1. Gaan lees dit gerus, en wanneer ons by mekaar kom en wandel soos God in die lig is, en ons aan mekaar ons tekortkome begelei, is hy getrou en regverdig om te vergewe en te genees. En daarom miskien het ons so baie siektes in ons gemeenskap van gelowiges, want dit is nie meer die plek en die ruimte
wat ons regtig kan kom sê wie ons is nie, waarheen ons op pad is nie, wat ons pla, hoekom ons gefaal het en waarom ons opgestaan het. En dit is my pleidooi in hierdie sessie en die twee wat hierna sal volg, dat ons sal begin weer vir onsself 'n plek in 'n ruimte vind, want ek wil terugkeer daarna toe. Ons mag nie in isolasie verval nie. En ons sit met soveel mense in makrogemeentes en kleiner gemeentes, medium gemeentes, wat siek is, wat sieker word, wat hartaanvalle kry, wat kanker kry, en ek sê nie alle kanker is as gevolg van hierdie nie. Maar ons het drukkokers geword in ons lewe en ons soek 'n plek om uit te blaas. En die laaste plek wat ons dit moontlik kan doen is die kerk. Want daar word ons geëtiketeer, daar word ons in 'n boksie gesit, waar ons as 'n gemeenskap van gelowiges juist die ruimte en die platform moet skep vir mense om te kan kom en te sê wie hulle werklik is, sodat hulle oorwinning kan kry, sodat hulle gereinig kan word, sodat hulle 'n nuwe lewe saam met Jesus Christus op hierdie aarde kan wandel.